En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek wil jou vanmôre 'n storie vertel van 'n ou wat 'n skildery in sy kantoor gehad het. Nou hierdie skildery was van 'n boot wat buite op die strand gelê het. Rooi spane in. Maar jy kan sien is 'n swaar boot. Twee manne gaan hom nie water toe sleep nie. Twee manne gaan hom nie in die water sit nie. En die water is seker so 7, 8 meter weg. En dit lyk negatief. Hier is hierdie boot op droë grond en die see waar hy moet wees is eintlik net daar agter. Eintlik 'n half negatiewe, neerdrukkende prentjie. Maar aan die onderkant van hierdie skildery was daar hierdie woorde: Die gety kom altyd weer in. Nou kom ek sê nou vir jou. Maak nie saak hoe hoog jou bootjie op die strand uitgesleep is nie. Maak nie saak hoe hoog hy daar lê en hoe mismoedig en sleg jou situasie lyk nie. Die gety kom altyd weer in. Die gety draai, dan is dit weer hoog gety. Dan is dit weer jou beurt om op die waters te reis. Here, dankie dat die gety altyd weer inkom. Ons eer U vir die getye wat inkom. En ons wag geduldig, Here, as die gety nog vir ons moet inkom. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.